Agri Pretorius, ons boer in Heilbron omgeving. Hier is die grond baie divers, ons het van kalkgrond tot sandgrond en elke grond het sy eie manier hoe jy omwerk. As wat ding is wat ons in boerderij geleer het, is dat jy nie jou wil op die natuur moet uitforceer nie. En dis precies wat ons achtergekom het met ons. Ons het onlangs grondklassificatie op ons lande gedoen en gesien dat ons tot en met 5 verschillende grondklassen op één land het. Ons het begin ons huiswerk doen en navraag doen en begin soek na implement wat aan ons vereistes kan voldoen. Ons het toe op John Deere 2680H afgekom op die internet. Ongelukkig was hy nie in Suid-Afrika beskikbaar nie. So ons het John Deere Suid-Afrika gekontak en ons het verder reëlings met hulle getref. Die hoogspoed dis is baie agressief. Hy snij teen hoogspoed. Ons kon hom met hom al in die lande gewerk het, wanneer ons nog nie met gewone diste in die lande kon werk nie. Hy penetreer mooi, dis een baie zwaar implement. So ons is baie tevrede met wat ons tot dusver gesien het. Praat is goedkoop, so kos vat die trekker en gaan kyk hoe werk in die land. Baie lekker is van die implement, as mens na implemente kyk wat baie hidroliese pype het, raak mens partykeer die mekaar, oor die pype, oor waterpype waar kom, en nou sien John Deere het vir ons kaplers gegee wat in kleerkodes is, wat dieselfde kleerkodes is as wat jou SUV's is, en sodoende is het makkelijk om te weet waterpype kom waar, en mens kan met die eerste haak sommer dadelijk in die trekker klim en land toe gaan. Wat onderhoud aanbetref, hy is glad nie hoog op onderhoud nie. Al griesnippel wat op die implement is, is op die wiele en dan voor op die haak. Hy het greaseless bearings, so elke skottel werk individueel. Hy is nie aas tussenin nie. En dan is hy ook rubbers, 4 rubbers op elke hanger, wat dan die skok absorbeer. Die implement is baie zwaar, so hy penetreer baie goed. Sy dieptebeheer werk baie makkelijk. Hy shims wat jy insit en uithaal, jou voorste shims en jou achterste shims, moet altyd evenveel wees, het hy gelyk druk en nie meer achter of voordruk nie. Ons het al by ons omtrent 1500 hectare gedoen, nog nie 'n bearing vervang nie. So ja, onderhoud is baie laag, as mens kyk na die 2680H. Kijk, ons gaan hom nou oopvou en dan kan ons julle wys hoe makkelijk verstel hy aan sy dieptebeheer en dan daarna kan ons in die land gaan werk. As dit by dieptebeheer kom, is dit baie makkelijk en eenvoudig. Hy werk met shims op die cilinders wat die wiele op en aftel en dan achter by die rollers. Jou voorste shims en jou achterste shims moet altyd evenveel wees. As jy 2 voor in sit, dan sit jy 2 achter ook in, dat hy mooi egalig voor en achter druk. Omdat die implement lekker zwaar is, penetreer hy baie en hy druk in die grond. Ons kan duidelik agterkom in die trekker as ons die shim uithaal of een bysit in sy kilowatts hoe hy trek. Dan is baie makkelijk, hy het 'n klomp verskeidenheid shims. Hier is ook 'n aanduiding, dat hoeveel shims jy insit, hoe diep dit is. Soos hy nou is, werk hy omtrent so 10 cm diep in die grond en dan kan mens nog 2 uithaal as jy nog dieper wil gaan. Kom ons gaan rye draai en werk met hom in die land. Ons werk met die trekker in bietjie lae revolusies. As jy daar op die cornerpost kan sien, ons werk so teen 1850 in 13de rad, dan ry ons omtrent so tussen 14 en 15 km per uur. En ja, hy trek die trekker nogals redelijk volgens sy kilowatts, so hy werk hard. Soos huidiglik werk in die spoed, is dit omtrent so 6.6 hectare uur en hy gebruik dan om en by 6.3, daar sak hy bietjie 5.9 liter per hectare, wat regtig nie te veel is nie. Soos jy kan sien by die cilinders, die vlerk cilinders en die hoofcilinder in die middel is altyd gevloud.
Met iTech is het baie lekker. Als we bij land kom, werk ons met iTech wat baie lieflik is. En van daar af omsoom ons net die contour of die land. En ons tel nie op die punt in nie. So jy draai net om op die punt in jou omsoom ry. Ja, jy tel eers weer op as jy na volgende land of na volgende contour toe gaan. My pa sê altyd, die natuur laat nie van hom steel nie, en waarop dit neerkom, is dat mens doen die ding reg, en jy doen dit van die begin af. Ons is in die begin van 'n nuwe seisoen, en ons betree hom met die nuwe implement van John Deere, die 2680H. Ons sien baie uit, en ons hoop dat ons die vrugte gaan pluk aan die einde van die seisoen. Dis koste-effektief, hy werk effektief, hy werk baie vinniger as wat ons vorige jare gewerk het. Ons dieselverbruik is minder. Om al saam te vat, met die implement werk ons teen 'n hoër spoed. Ons werk meer hektare per dag. En mens sal dink omdat hy swaar is en teen hy hoë spoed werk, is hy dieselverbruik baie meer. Maar die trekker en die implement komplementeer mekaar so, want ons werk omtrent huidiglik 5.5 liter per hektaar teen 'n spoed van 14,5 tot 15 km per uur. En die trekker wat in hoë spoed werk, is ook baie gerieflik met sy suspensie. Op die ouend van die dag spaar ons in tyd, geld en moeite, omdat die onderhoud min is. Die mense hoef hier kort hier by ons uit te kom nie. Ons dink regtig die implement gaan 'n groot impak hê in ons boerdery en dat dit 'n aanwin sal wees in ons boerderypraktyk.